Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Gemeente, genade vir julle en vrede van God ons Vader, van Christus Jesus ons Here en van die Heilige Gees. En Here, ons gaan nou die woord oopmaak om ook die geskrewe woord aan te hoor. Wil U dit in ons harte skrywe. Amen. Ons skriflesing is Johannes 1, die eerste 17 versies, eerste 18 versies eintlik. Kommentare sê dat Johannes in hierdie eerste hoofstuk eintlik 'n ou kerklike lied gebruik het om sy inleiding te vorm vir sy evangelie. Hy het ook hier en daar 'n paar opmerkings soos oor Johannes die Doper en so wat nou nie deel van die oorspronklike lied was nie, maar dit is 'n pragtige stuk teologie hierdie oor die, kom ons sê, die lof op die woord wat mens geword het. In die begin was die woord daar en die woord was by God en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom, ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Daar was 'n man wat deur God gestuur is, sy naam was Johannes. Hy het gekom om getuienis af te lê. Hy moes van die lig getuig sodat almal deur hom tot geloof kon kom. Hy was self nie die lig nie, maar hy moes oor die lig getuig. Die ware lig wat elke mens verlig was aankom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld. Die wêreld het deur hom tot stand gekom en tog het die wêreld hom nie erken nie. Hy het na sy eiendom toe gekom en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie, maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie, nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar God is hulle Vader. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Johannes getuig en roep van hom en roep uit, dis hy wat ek bedoel het toe ek vir julle gesê het, hy wat na my kom is my voor, want hy was voor my reeds daar. Uit sy oorvloed het ons almal genade op genade ontvang. God het die wet deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Niemand het God ooit gesien nie, sy enigste seun wat self God is, wat naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. Dis die woord van die Here. Die katekismus vra in vraag 66, wat is sakramente? En die antwoord is, dit is sigbare heilige tekens en seels wat God ingestel het om ons deur die gebruik daarvan die belofte van die evangelie nog beter te laat verstaan en dit te beseël. Hierdie belofte is dat God ons vanwe die enige offer van Christus wat aan die kruis volbring is, vergewing van sondes en die ewige lewe uit genade skenk. So dis die evangelie, nê, dat God ons vanweer die enige offer van Christus wat aan die kruis volbring is, die vergewing van sondes en die ewige lewe uit genade skenk. Ek wil hiermee saam ook weer vers 14 lees van Johannes 1. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien,
die heerlijkheid wat hij als die enigste Seun van die Vader het, vol genade en waarheid. In die begin was die woord was bij God, die woord was zelf God, die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ek het nou in die katechismus gelees van die evangelie. Deel van die evangelie is dat God met ons wil praat. Van die begin af was het so, en recht hier die Bybel hoor ons het telkens, God is een God wat wil communiceren, een sprekende God, een God wat wil praat. Daar in die tuin van Eden hoor ons om met Adam en Eva praat. Ook selfs nadat hulle sonde gedoen het, kom God weer en roep hulle nader en sê, waar is jy? Met Kain, toe Kain kwaad raak vir Abel, toe wil God, toe gaan God na Kain toe en sê, Kain, maar ruk jou reg, man. Jy is besig om sonde te oorweeg en dit wag jou in daar buiten, jy moet daar oorheers. God is een God wat praat, en deur die eeuwe het hy daarmee voortgegaan. Hy het met mense dikwijls gepraat, deur die profete en so, deur Moses met sy 10 gebooie en al die ander dinge, wette wat hy gegee het. Daarom lees ons in Hebreërs 1, wat ons moes nou die hele Hebreërs deurgewerk, en daar in Hebreërs 1 lees ons in die verlede het God baie keer gepraat, met baie mense, deur die profete, maar in die laaste dag het hy met ons gepraat deur sy Seun, en dis wat Johannes sy evangelie ook mee begin, God wil met ons praat, en in die verlede tyd het verskillende maniere gebruik daarvoor, maar in Jesus praat hy op 'n unieke en finale manier met ons. En daarom is die Bybel Godse woord aan ons. Dit is nie, dit is Godse volledige woord aan ons, en ons kan nie nou daarby gaan bylas soos ons wil nie, want dit is Godse woord aan ons. Hy praat deur die woord. Die Hebreërskrywer het dit gesê, en hier staan dat die wet is deur Moses gebring, maar die genade en die waarheid het deur Jesus na hierdie wêreld gekom. So om het net op 'n ander manier te sê, in Jesus kom God aan die woord. Deur Jesus praat God met ons. Wat een mens nou by die vraag bring, waar staan ons met Jesus? Wat maak ons met hom? In Johannes 10 vertel Jesus dat hy sy skape ken en sy skape ken vir hom. Hy sê, my skape ken my stem. En as ek roep, dan volg hulle my. Hulle sal nie 'n vreemdeling volg nie. Hulle sal vir my volg. Hulle sal nie vreemde volg nie, want hulle ken nie sy stem nie. Nou is dit die vraag. Sal jy die Here se stem ken? Herken as hy praat? So dis die eerste uitdaging wat ek dink wat hierdie teks vir ons bied, en dit is dat ons vir Jesus moet ken. Elke dag meer en meer so goed ken, dat ons sy stem sal herken tussen al die ander stemme in die wêreld, dat ons hom sal hoor te midde van al die geraas van hierdie wêreld. En daar's baie stemme in die wêreld wat ons aandag vra, nee, dit is die radio en die TV en die koerant en die sosiale media en mense wat stories aandra en tydmal kinderstories. Daar's baie stemme in hierdie wêreld wat ons aandag wil opeis. En dit kan later so groot gedruis word in ons ore dat ons God nie meer hoor nie.
dat ons sukkel om God se stem te herken en vir Jesus se stem te herken. Ons gaan nou die kersseisoen in. En as jy nou in 'n winkel instap, tot Youssef, nê? As jy in Youssef insit, stap, dan's daar al kersliedjies wat speel en die kersversiering en alles skree, koop, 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 koop. Dit probeer ons aandag van Jesus af wegtrek en maak asof kerstyd eintlik maar oor geskenke gaan. Al die stemme wat opklink en ons aandag opeis, is nie noodwendig uit die bose nie, nie. Maar as ons dit soms doelbewus uitdoof nie, gaan ons sukkel om God se stem te hoor tussen al die ander geraas. Want God praat nie hard nie, julle. Julle ken mos die verhaal van Elia wat gevlug het vir Agab en Isebel. Dan vat die Here hom daar na die berg Horeb en dan sê die Here vir hom, kom uit Elia, want ek wil by jou verbygaan. Julle ken daai verhaal nie. En dan is daar eers die geluid van 'n stormwind of gedreun, maar dis nie waar die Here in was. Toe kom daar die gesuis van 'n sagte stilte nie. En toe kan Elia eers vir God hoor. God skree nie in ons ore nie. Hy praat saggies. Net die wat op sy stem ingestel is, sal hom hoor. Het was nog altyd so. En daarom toe God sy woord na hierdie wêreld gestuur het vir Jesus, het hy dit nie op die pleine van Jerusalem uitgeskreeu nie. Nee, waar begin hy optree? In Galilea. Ver van die besig wees van die sakewêreld en selfs van die godsdienst van daai tyd in Jerusalem. Die mense moes moeite doen om na hom te gaan luister. Hulle kon nie in hulle huise bly en hom hoor nie. Hulle moes na hom toe gaan. Hulle moes hulle gewone besig wees los om by God uit te kom, om sy woord te hoor. En dis die vraag wat hierdie teks vir ons wil vra, is wat is die hardste stem in jou ore? Of kom ons vra dit so, is Jesus se stem die hardste in jou ore, in jou lewe? Hoor ons nog vir God as hy praat? Dis die vraag. En daarop moet ons maar albei elkeen antwoord. As jou antwoord nee is, het jy baie groot probleem nie. Want dan het die woord te vergeefs mens geword. Dit is hoekom Jesus woord genoem word. Hy is die sprekende God. En as ons hom nie hoor nie, het hy verniet mens geword vir jou. Maar ek glo die meeste van ons, ek glo almal van ons sal sê, nee, maar dit is waar, dat ons God nog hoor. Ons sukkel wel om die geraas van ander stemme af te skakel betuie. En ek weet dit goed, is nie maklik om 'n plekkie van stilte te kry nie. Dit vra groot selfdissipline. Dit vra dat ons moet tyd maak om God te hoor. Ons moet tyd in ons dag maak, ruimte in ons dag maak, dat ons God kan hoor. Dit vra dat ons 'n plek moet kry waar ons kan stil word, waar die geraas van die lewe ons aandag gaan opeis nie. So, sit maar af jou foon. As jy wil stil word, die duiwel weet baie goed wanneer jy stil word en dan stuur hy iemand om jou te kontak. Sit af jou foon. Skakel die radio of die TV of die rekenaar af. Julle, ek is nou nie die Here nie.
Maar weet julle hoe erg is dit as ek by iemand huisbesoek doen en hulle skakel die TV af en dan sit ons nou in gesels, maar heeltyd spring die ou se oë na die skerm. Sit af die ding. Moenie die TV aan los selfs nie in jou binne in jou eie woonstel nie. As jy met die Here wil praat en jy wil hom helder hoor, moet jy alle steurnisse wegvat. As dit nodig is, maak toe jou deur. Dan kan 'n mens die God se woord in jou hand neem en luisterend dit lees. Toelaat dat God met jou praat. Moenie haastig wees nie. Want dan gaan jou Bybel lank al toe wees voor God nog kans gekry het om met jou besig te wees. Voor jy nog behoorlik afgeskakel is, is ons alweer klaar met ons stilte tyd. Nee, dit werk nie so nie. Ons het tyd nodig. Ons het plek nodig dat God met ons kan praat. Julle daam voor Jesus met sy aardse bediening begin het. Net nadat Johannes die Doper hom gedoop het, wat doen hy? Hy gaan 40 dae woestyn toe. Wat doen hy daar? Hy gaan praat met God oor sy bediening, oor sy taak op aarde. Voordat hy sy disippels gekies het, die 12 uitgekies het, gaan hy alleen die nag die berg op en hy bid die heel nag. Selfs met Paulus, nie? Voordat Paulus begin sy werk as werktuig van die Here in die kerk, gaan hy na sy bekering in Damascus, gaan hy 3 jaar na die Arabiese woestyn om daar met God te praat oor hoe verstaan ons die woord wat mens geword het, Jesus. Hoe verstaan ons dit? Johannes sê dit is die hart van die evangelie. Jesus, die Seun van God, kom aarde toe om met ons te kom praat. En as ons ons nie self instel op sy stem nie, as ons ons nie afskakel nie, gaan ons sukkel om hom te hoor. En as ek nou van hoor praat, as ons na God luister, kan ons nie kies wat ons wil hoor nie. Jy kan nie pick and choose, soos die Engelsman sê, uit God se woord nie. Hierdie stukkie vat ek en daai stukkie los ek nie. As ons na God luister, moet ons na alles luister wat hy sê. Want as jy nie na alles luister wat hy sê nie, gaan jy op die ou en niks hoor wat hy sê nie. Daarom sê Jesus, as die disippels vra, hoekom praat hy in gelykenisse, dan sê hy, want hierdie mense wil jy hoor nie. Hulle hoor en hoor, maar hulle hoor niks. Hulle kyk en kyk, maar hulle sien niks, want hulle wil net sien wat hulle wil sien. As ons na God wil luister, as ons sy stem wil hoor, moet ons na alles luister. Wat hy sê, die hele Bybel. Want God se woord bring nie net troos en genade nie. Dit bring ook die waarheid, staan hier in vers 17. Genade en waarheid. God se woord is nie net vol wonderlike genade beloftes nie. Iemand sê, die Bybel is 'n belofte kussie, vol van die Here se beloftes. En jy moet net daai beloftes uithaal. Nee. Dis nie God se woord nie. God se woord is nie net 'n klomp tekste nie. Wat vir jou mooi is nie, dis die hele woord wat ons in ons lewens moet inneem en beheer en integreer. God se woord bring sonde ook en verkeerdhede aan die lig, ook in my eie lewe, in jou lewe. En as ons die hele woord luister en lees, dan raak ons bewus van hierdie donker kolle waaraan ons sal moet werk. As jy God se genade wil hoor, moet jy na sy waarheid luister. Dit is hoekom hy sê
God het die wet deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Die waarheid is dikwels die ding wat ons nie wil graag hoor, want die waarheid, soos hulle sê, maak seer nie, dit sny hier binne. Maar dis ook die nodigste wat ons het om te hoor. Julle, dis nou my laaste preek hier by julle. Ek het in die tyd wat ek hier was probeer om telkens weer die woord oop te breek, dat ons dit mooi kan hoor, dat ons op die ou end vir Jesus kan raak sien in die teks, in die Bybel. En dis my gebed vir julle, vir die pad vorentoe, dat julle voort sal gaan om te soek na die genade van die Here Jesus in die Bybel, in die teks. Dat julle erns sal maak met God se stem in die Bybel. Dit sal lees en sal verslind. Een van die mooie vertalings van die 2020 vertaling, Johannes 8, Psalm 119 vers 11, staan dit so mooi: in u hart koester ek, in my hart koester ek u woord. Dit is my gebed vir julle, vir die pad vorentoe, dat julle die woord sal koester, die Here Jesus, God se woord in jou hart sal koester, maar ook die geskrewe woord, die Bybel, in jou hart sal koester, sodat julle genade op genade uit sy oorvloed kan ontvang. Amen. Here, ons dank u vir u woord, vir Jesus die vleesgeworde woord, vir die Bybel die geskrewe woord, die skrifgeworde woord. Here, ons dank u dat u met ons praat, dat u stem nie stil geword het in ons wêreld en in ons lewens nie, al is daar so baie ander stemme wat dit probeer uitdoof en verdring. Here, help ons dat ons elke dag opnuut weer vir ons fyn sal instel op u stem, sodat ons kan hoor wat u vir ons wil sê, kan weet hoe ons moet leef, dat ons kan groei in ons verhouding met u Here, sodat wanneer die Here Jesus kom, of dit nou is om ons te kom haal na ons hemelwoning, en of dit is om te kom om alles nie te maak, dat ons gereed sal wees, omdat ons fyn op u ingestel is. Wees dan nou met ons, Here, ook in die week. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ontvang nou die Here se seën, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly by julle almal.